My naam is Dani Marleen van Leer Afrikaans 123. Vandag gaan ons aan met kwartaal 1, week 1 se Afrikaans huistaal lesse. Kwartaal 1, week 1, dag 3. Wat ons in hierdie les gaan leer. Ons gaan enkelklanke wat in graad 1 aangeleer is hersien. Ons gaan bekende woorde korrek spel. Ons gaan na rymwoorde kyk. Ons gaan skommelsinne regskryf. Ons gaan 'n rympie lees. Ons gaan leer wat is alfabetiese volgorde. Ons gaan ons skrifles doen. Ons gaan ook luister en praat en ook 'n storie skryf. En dan gaan ons lees en ons sigwoorde oefen. Tydsindeling en totale tyd wat in Afrikaans huistaal per week afgestaan moet word volgens CAPS dokument. Hierdie is 'n goeie aanduiding van wat elke week gedoen moet word volgens die CAPS dokument. Vandag gaan ons die 'n klankie hersien soos in die woordjie vis. Kom ons bou 'n woorde. Kom ons kyk na die eerste tabel. Wil, wil. Wil, wil. R, il, rul. R, il, rul. P, ul, pul. P, ul, pul. Kan jy sien waarmee hierdie woordjies allemaal eindig? Hulle eindig met die klankie ul. Dit is met ander woorde rym woorde omdat dit op dieselfde klankie eindig. Kom ons gaan na kolom 2 toe. F is vis. Is vis. K is kus. K is kus. M is mis. M is mis. Hierdie woorde eindig almal met die klankie is. Daarom is dit rymwoorde. Kom ons gaan na die derde kolom kyk. T, ek, tik. T, ek, tik. M, ek, mik. M, ek, mik.
eindig alles met dieselfde klankie, ik. Daarom is dit rymwoorde. Woorde wat op dieselfde klanke eindig noem ons rymwoorde. E soos in vis. Kyk na die prentjies en skryf die regte woord in die blokkie. Hierdie oefening is op bladsy 11 in jou werkboekie. Ek gaan net van die woorde met jou doen. Die res moet jy self voltooi. P-I-K, pik. Bid, b-i-d, bid. Sif, s-i-f, sif. Lip, l-i-p, lip. Lig, l-i-g, lig. Pit, p-i-t, pit. Skryf nou die woorde in alfabetiese volgorde. Kom ons lees die woorde wat ons moet rangskik. Pik, bid, sif, lip, lig en pit. Daar is 26 letters in die alfabet. Kom ons lees gou die alfabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, I, V, W, X, Y en Z. Die eerste woordjie begin met 'n P. Dit is die 16de letter van die alfabet. So ons sit pik onder die P. Bid begin met 'n B. Dit is die tweede lettertjie van die alfabet. So bid kom onder bid kom onder die B. Sif begin met 'n S. Dit is die 19de letter van die alfabet. So sif kom onder die S vir sif. Lip begin met 'n L. L is die 12de letter van die alfabet. So lip gaan onder die 12de letter kom. L vir lip. Nou die 5de woordjie is lig. Dit kom ook onder die 12de letter van die alfabet, die L. So lig kom daar. Die laaste woord is pit. Dit begin met 'n P. So dit kom onder die 16de letter van die alfabet. P vir pit. Nou kom ons rangskik dit in alfabetiese volgorde. Ons gaan begin met bid. Dis die tweede letter van die alfabet, begin met 'n B. Dan kom lip en lig. Al twee begin met die selfde klankie, so ons kyk nou na die laaste klankie van die woord. Lip eindig met 'n P. Lig eindig met 'n G. Nou watter woordjie gaan nou eerste staan? Die G is nommer 7 in die alfabet en P is nommer 16 van die alfabet. Goed, lig gaan ek eerste skryf en dan lip. Nou kom ons by pik en pit. Pik eindig met 'n K, die 11de lettertjie van die alfabet. En pit eindig met 'n T, wat die 20ste letter van die alfabet is. So, pik gaan eerste staan en dan kom pit. Dan laaste kom die woordjie
sif. Nou gaan jy die werkvel op bladsy 11 voltooi. Jy gaan die woorde in alfabetiese volgorde rangskik. Jy het 10 minute om die werkie te voltooi.
Ons gaan nou die rympie lees en dan al die e-woorde onderstreep. Die nar tik en tik. Nou wil slang hom pik. Slang mik mik om hom te pik. Maar nar maak 'n plan en slaan hom met 'n pan. Ons gaan nou weer die rympie lees en dan gaan ons al die e-woorde onderstreep. Die nar tik en tik. Nou wil slang hom pik. Slang mik mik om hom te pik. Maar nar maak 'n plan en slaan hom met 'n pan. Kom ons soek nou die woorde wat rym in die rympie. Kom ons lees die rympie en dan kyk ons wat die rymwoorde is in die eerste vier lyntjies. Die nar tik en tik. Nou wil slang hom pik. Slang mik mik om hom te pik. Die rymwoorde is onderstreep. Hulle eindig almal op die klankies ik, ik, ik. So kom ons sit dit nou in die blokkies. Tik, pik en mik. Kom ons kyk na nog woorde wat rym in die rympie. Plan en pan. Plan en pan. Kan jy aan nog 'n woordjie dink wat met die klankie aan eindig? Kan. Kom ons kyk nou na die woordjie nar. Nar eindig met ar. Kan jy aan nog woordjies dink wat op ar eindig? Nar, kar en spar. Kom ons kyk nou ook na die woordjie slaan. Die woordjie slaan eindig op aan. Slaan. Kan jy aan nog woorde dink wat op aan eindig? Maan en staan. Bou nou die rymwoorde op bladsy 12. Jy het 5 minute om die werkie te voltooi.
Ons gaan nou na die sinne kyk onder aan bladsy 12 en bladsy 13. Die sinne hieronder is deur mekaar geskommel. Skryf die sinne reg oor. Kom ons lees die eerste deur mekaar geskommelde sin. Die rif mooi is. Die woorde is nie in die regte volgorde nie. Kom ons kyk na die volgende een. Daar baie visse swem. Hierdie sinnetjie se woorde is ook nie in die regte volgorde nie. Kom ons maak dit gou reg. Die rif is mooi. Daar swem baie visse. Onthou, 'n sin begin met 'n hoofletter en eindig met 'n punt. Voltooi nou nommer 1 onderaan bladsy 12 en dan die res van die sinne op bladsy 13. As jy nie die werkvalle het nie, skryf dan die sinne reg oor in jou werkboek. Jy het 10 minute om die sinne te voltooi. Thank you.
Dit is nou tyd vir skrif. Ons gaan nou 'n skrifles doen. Kom ons oefen nou om die hoofletter I en kleinletter I reg te skryf. Kom ons kyk eers na die hoofletter I. Het jy mooi gekyk? Skryf nou die hoofletter I groot in die lig. Kom ons kyk nou na die klein letter I. En hy kry 'n kolletjie. Skryf nou die klein letter I groot in die lig. Ons gaan nou 'n skrifoefening doen. Werk so netjies as wat jy kan in jou werkboek. Ons skryf bo aan skrif en ons trek 'n lyn. Of jy kan 'n patroontjie maak. Dan skryf ons hoofletter I, klein letter I en ons voltooi die hele rytjie. Dan skryf ons die sinnetjie. Irma en Isak sit stil. En ons trek 'n lyntjie. Jy het nou 10 minute om die skrifoefening te voltooi.
Leestyd. Pik die wit vis. Pik is Jan se wit vis. Zak sien vir Pik die vis. Zak is stout. Hy wil vir Pik vang. Jan sien nie vir Zak. Jan speel met die ou tikmasjien wat op die linnekus staan. Zak wil Pik aan sy vin vang. San sien vir Zak. San gil. Jan, Zak wil vir Pik vang. Tom rot wip van skrik in sy hok. Jan raas met Zak. Los vir Pik. Jy is stout. Zak skrik en spring vinnig weg van die visstenk. Vir jou gaan ek nog kry, raas Jan weer. Soos blits wip Zak tot bo op die kas. Hy huk en huk van skrik. San en Jan lag lekker. Lees nou die story op jou eie. Kan 'n story skryf. Luister en praat. Luister en praat en skryf. Skryf sinne by die prente wat die story vertel. Vertel eers die story voordat jy die sinne neerskryf. Waar is die vis nou? Voltooi die werkvel op bladsy 14. Jy het 15 minute om die taakie te voltooi.
Kom ons oefen nou ons sigwoorde. Is, se, op, vir, van, wat. Lees nou die sigwoorde op jou eie. Die les is deel van die werkboek beskikbaar by www.leerafrikaans123.co.za. Onthou om asseblief in te teken of te subscribe en van die video te hou. Please like and subscribe. Mooi leer en tot ziens tot volgende keer.